Hallo almal, in hierdie video gaan ek vir jou leer van die verskillende vierhoeke wat ons kry en hulle eienskappe. Nou wat is 'n vierhoek? Dit is 'n figuur wat bestaan uit vier reguit lyne aan mekaar verbind om hoekpunte te vorm en natuurlik vier hoekpunte te vorm. Daar het een nou vir jou ingevlieg. Nou wat is 'n hoekpunt? Dis die punt waar twee reguit lyne mekaar ontmoet en 'n punt vorm. Vierhoeke kan deur middel van die grootte van die hoeke en die lengtes van die sye geklassifiseer word. Een van die eienskappe van vierhoeke is dat die som van die binnehoeke van 'n vierhoek is 360 grade. Met ander woorde, dit beteken as jy die hoeke bymekaar tel, dan kry jy 360 grade. Met ander woorde, A plus B plus C plus D is dan 360 grade. En dit is die geval vir alle vierhoeke. Die eerste vierhoek wat ons gaan bespreek is 'n vierkant. Nou kom ons kyk na sy eienskappe. Al vier sye is ewe lank. Beide pare teenoorstaande sye is ewewydig. Al vier die hoeke is presies gelyk aan 90 grade. En dit is die unieke eienskappe van 'n vierkant. Ons volgende vierhoek is 'n ruit. Nou, 'n ruit, sê ek vir my studente, is 'n vierkant wat omgewaai het. Nou kom ons kyk na die ruit se eienskappe. Al vier sye is ewe lank. Beide pare teenoorstaande sye is ewewydig. Beide pare teenoorstaande hoeke is gelyk. En daar kan jy nou sien, dit is nou eintlik die verskil tussen 'n ruit en 'n vierkant. Want die vierkant is die hoeke, regte hoeke, met ander woorde 90 grade. Maar hier in die ruit het hulle ander groottes en dit is net die teenoorstaande hoeke wat gelyk is. Ons volgende figuur is 'n reghoek. Kom ons kyk na die eienskappe van 'n reghoek. Beide pare teenoorstaande sye is gelyk. Beide pare teenoorstaande sye is ewewydig. Al vier hoeke is gelyk aan 90 grade. Kom ons kyk nou na die eienskappe van 'n parallelogram. Weereens, 'n parallelogram is 'n reghoek wat omgewaai het. Kom ons kyk na die eienskappe. Beide pare teenoorstaande sye is gelyk. Beide pare teenoorstaande sye is ewewydig. Beide pare teenoorstaande hoeke is gelyk. En kan jy nou sien, dis eintlik daar by die hoeke wat die parallelogram van die reghoek verskil. Die reghoek sy hoeke is 90 grade, waar hier in die parallelogram het hulle ander groottes, maar dit gaan net daaroor dat die pare teenoorstaande hoeke gelyk is. Die volgende vierhoek wat sy eienskappe jy moet ken, is 'n vleur. Nou wat gebeur by 'n vleur? Daar is twee paar aangrensende sye ewe lank. Met ander woorde, daardie twee sytjies daarbo is ewe lank en die onderste twee sye is ewe lank. En kan jy sien, dit is die aangrensende sye wat ewe lank is. Een paar hoeke is gelyk en dit beteken, dis by die punt waar die sye wat nie ewe lank is nie ontmoet. So kyk nou baie mooi, die paar hoeke wat gelyk is, is daardie hoek en daardie hoek. Die boonste en die onderste hoek is nie gelyk nie. En as jy na die skets kyk, kan jy dit sommer sien ook. Hulle lyk ook nie of hulle gelyk is nie. Die laaste vierhoek is 'n trapesium. Nou, die eerste eienskap en eintlik die enigste eienskap hier is dat net een paar teenoorstaande sye is ewewydig. Hulle is nie ewe lank nie, hulle is net ewewydig en dis ook net een paar. Dan is daar 'n ander eienskap. Hoek A plus hoek B is saam 180 grade supplementêr en eintlik is hulle die ko-binnehoeke. Onthou jy toe ons ewewydige lyne bespreek het, was daar so 'n stelling. En dan laastens, daar is nou hoek A plus hoek B. En dan nog 'n eienskap is hoek C plus hoek D is saam 180 grade. Hulle is ko-binnehoeke en hulle is supplementêr. En sien jy op die skets, kyk sommer na A en B, die een lyn is dik en die ander lyn is dun. Dit beteken hulle is nie gelyk nie. Al wat dit beteken is hulle is supplementêr. Hulle tel saam op na 180 grade toe. Voordat ons aangaan, as jy baat gevind het, sal jy asseblief die video like en dan wil ek vra, het jy al subscribe? Of jy is ook baie welkom om kommentaar te lewer of beter nog, vertel jou vriende van hierdie kanaal. Kom ons gaan aan. Nou kom ons klassifiseer die vierhoeke na aanduiding van die leidrade op die skets. Nou as jy na die eerste skets, die vierhoek K, L, M, N kyk, wat sien jy? Jy sien twee pare teenoorstaande sye ewewydig. So daardie K, L, M, N is 'n parallelogram en jou rede is beide pare teenoorstaande sye is ewewydig. As jy nou na O, P, Q, R toe gaan, dan sien jy O, P is gelyk aan O, R en P, Q is gelyk aan Q, R. En dis al wat hulle vir jou gee. So O, P, Q, R is 'n vleer. Hoekom? Twee paar aangrensende sye is gelyk. Kom ons klassifiseer hierdie twee vierhoeke ook na aanleiding van die leidrade op die skets. As jy nou na A, B, C, D kyk, dan sal jy sien daardie is 'n ruit. Hoekom? Want daar is vier sye ewe lank. Nou hoekom is dit dan nie 'n vierkant nie? Want daar is nie 'n regte hoek, 'n hoek van 90 grade nie. En as jy nou na J, K, L, M kyk, wat sien jy daar? Jy kan sommer dadelik sien, J, K, L, M is 'n vierkant. Hoekom? Want daar is vier sye ewe lank en daar is vier regte hoeke. In die volgende video gaan ek vir jou leer van gelykvormige driehoeke. Klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou direk na daardie video te neem.